Show your face to me. Let me know you more. Show your grace to me. Let me feel your love. Show your face to me. Wouldn't that be beautiful? To set my eyes just for a moment on your face. To set my eyes just for a moment on your face. Goeiemôre en baie welkom by ons Sondag Stil Word afspraak. Ek wil graag vandag saam met jou lees 'n gedeelte in Matteus 14 vers 36. Waar ons 'n kosbare gedeelte lees oor mense wat so graag net aan Jesus se soem wou raak. Daar in vers 36 Matteus 14 lees ons: en hulle het gesmeek dat hulle net maar die soem van sy kleed mag aanraak. En almal wat dit aangeraak het, het gesond geword. Wat my so geweldig aanraak en tref in hierdie gedeelte vandag, is dat hierdie mense nie gevra het vir 'n groot wonderwerk nie, wat die Here dadelik moes uitvoer nie. Hulle het nie 'n lang gesprek of 'n spesiale ritueel met Jesus gehad nie. Nee, hulle het net een ding begeer: om aan Jesus te kon raak. Net die soem van sy kleed. Dit wys vir ons iets baie belangrik oor geloof vandag. Ware geloof sê nie, Here, doen iets groots sodat ek kan glo nie. Here, doen hierdie groot wonderwerk, dan sal ek glo. Of red my besigheid, dan sal ek glo. Of genees my siekte, dan sal ek glo. Nee. Ware geloof sê, as ek net naby Jesus kan kom, is dit vir my meer as genoeg. Die krag was nie in Jesus se kleed nie. Die krag was in Jesus self, in sy teenwoordigheid, om by hom te wees en hom te kon aanraak. En tog sê die Bybel, almal wat hom aangeraak het, het gesond geword. Nie party nie, die Bybel sê almal wat hom aangeraak het, het gesond geword. Dit beteken dat Jesus se krag nie beperk is nie. Sy genade is nie vir jou en vir my vandag skaars nie. Sy redding vir jou en vir my is altyd beskikbaar. Sy liefde raak elkeen aan wat na hom toe uitreik. Vandag vra Jesus nie vir jou of jou geloof perfek is nie. Hy vra nie of jou lewe eers perfek is nie. Hy vra net een ding: sal jy vandag na my toe uitreik? Sal jy my een keer in jou lewe opsoek? Is ek belangrik genoeg dat jy my in jou dagboek sal skryf? Tyd sal maak om my te leer ken, om my stem te hoor en met my te praat. Sal ek vir jou belangrik genoeg kan wees? Miskien voel jy vandag gebreek. Miskien dra jy 'n groot las van seer. Dalk dra jy skuld, dalk dra jy vrees. Maar as jy vandag in geloof na Jesus toe uitreik, na sy soem toe uitreik om dit aan te raak, selfs al voel dit net soos om die soem van sy kleed aan te raak, om tyd te maak om in sy teenwoordigheid te wees, kan hy jou lewe Radikaal verander. Want wanneer jy aan Jesus raak, raak Jesus jou hart en jou lewe aan. Ek dink dis die belangrikste beginsel van tyd met Jesus spandeer. Wanneer ons met hom 'n afspraak maak om hom aan te raak, dan gebeur dit eintlik andersom. Dan raak hy ons aan. Vandag se boodskap is: reik vandag uit na Jesus. Selfs die kleinste aanraking van geloof kan vir jou en vir my 'n wonderwerk losbreek. Kan vir jou en vir my 'n totale verskil in ons lewe laat plaasvind. Ek dink vandag aan Moses wat 40 dae lank alleen was en met God se teenwoordigheid gekonfronteer was. Naby gekom het aan die soom van God se kleed. En toe het hy soos 'n stout seentjie begeer om God van aangesig tot aangesig te aanskou. En God het hom geweier, want niemand kan God sien en bly leef nie. En tog, te midde van dit, het God 'n uitsondering gemaak. Vir hom gesê: Moses, ek gaan jou in die kloof en die kleef van die klip versteek. En dan gaan ek my hand na jou toe uitsteek en ek gaan jou beskud met my hand. En dan gaan ek met my rug by jou verbygaan. Ons weet dat daardie oomblik, daardie Shekinah oomblik, daardie alles oorheersende oomblik, Moses vir altyd verander het. Om vir 'n oomblik in God se teenwoordigheid te wees, kan jou en my lewe radikaal verander. Begeer jy vandag om aan die soom van Jesus se kleed te kom vat? Begeer jy vandag om regtig met God 'n belewenis te hê? Begeer jy vandag om regtig hom te beleef en te ervaar vir wie hy werklik is? Maak 'n spasie vir hom. Skep 'n oomblik. Steek 'n kers aan. Skep 'n spesiale moment en soek die Here se teenwoordigheid. Hy sal homself kragdadig aan jou openbaar. Ek het hierdie lied geskrywe na aanleiding van my oorweldigende begeerte wat ek self in my lewe al gehad het en nog steeds het. Om soos Moses te sê: Here, ek begeer so om net iets van u teenwoordigheid te beleef. Toe het ek hierdie lied geskrywe. Mag dit ook jou gebed wees vandag. As jy jou lewe verry, 'n spasie skep om by hom te wees. How I've longed to see your face. All the time I've tried to run the race alone. All the years that I have wasted looking only for myself. Oh, how I needed you. How I needed to know you more. Show your face to me. Let me know you more. Show your grace to me. Let me feel your love. Show your face to me. Wouldn't that be beautiful? To set my eyes just for a moment on your face. To set my eyes just for a moment on your face.